Goeiedag, lieve vrienden, dit is een wonderlijke voorrecht om weer vandaag samen met jullie te kuier. Ik lees twee gedeeltes uit die Nieuwe Testament, eerst uit Matteus hoofdstuk 6 en dan een enkele vers uit Romeine 8. Jezus sê, verder als jullie bid, moet jullie niet soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die synagoges en op die straathoeke te staan en bid, zodat die mensen hulle kan zien. Dit verzeker ik jullie. Hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan in jou kamer toe. Maak je deur toe en bid tot jou vader wat jy nie kan sien nie. Jou vader wat sien wat verborgen is, sal jou beloon. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene een stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want jylle vader weet wat jylle nodig het. Nog voordat jullie dit van hem vraag. En dan gaan Jezus voort en hij leert voor ons dan die ons Vader gebed. Ik wil een versie uit Romeine 8 ook met die deel. Paulus sê, die geest wat aan jullie gegeven is, maak jullie niet tot slaven nie, en laat jullie niet weer in vrees leef nie. Nee, jullie die geest ontvang wat jullie tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep Abba. Dit betekent Vader. Ik lees die story van die kerkhervormer Martin Luther. Martin Luther wil weer hee dat die evangelie van nade en liefde in mensense harte leef. Hy die Bijbel in Duits vertaal, waarvan die Roomse kerk van daardie tyd natuurlijk glad nie gehou het nie, hy het baie weerstand gehad. Maar op een dag wou hy gaan bid het in die woud, en hy was neerslagtig, omdat hy weerstand gekry het. En terwijl hy stap hy so voorbij een huis, en hy hoor by die venster dat daar een ma en een dochterkie binnen is, binnen in die kamer is. En die dochterkie vraag, mama, wat moet ons bid? Wat moet ons vir die Here vraag? Vir wie moet ons bid? En die ma sê toe, bid vir Dr. Martin Luther. En dit het een berg van Martin Luther sy skouers laat afval. Hy het omgedraai en teruggehardloop en hy het na sy vriend Philippus Melanchthon toe gegaan, ook een theoloog wat saam met hom in die hele saak was. En hy het gesê, Philippus, ons hoef nie bang te wees nie, die kinderkies bid vir ons. En daar is een wonderlijke waarheid in. God, wat hierdie heel al 14 biljoen jaar sê hulle, gelede geskaap het, en ons mense wat maar nou die dag, een fraks van een sekond gelede op die toneel verskyn het, dat hierdie Here alles beplan het om vir jou en vir my een vader te wil wees. Dit is ongelooflijk. Hierdie Here het geweet van die hervormer Martin Luther, maar hy het ook geweet van die plannen en die agenda van die hervorming, maar een kind het daarvoor gebid. En die Here Jesus het gekom, en soos die lied sê, voordat ons kan bid of kon vraag, het hy klaar ons vloek gedra, omdat hy vir onze Vader wil wees. En waar wil jy meer, kan ek sê, evangeliese tekst sê, as vers 8 van Matteus 6, moet nie soos hulle maak nie, dis nou die mense wat baie woorde gebruik, want julle vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle vir hom vra. Een vader wat alles van my al weet. Dis aan die een kant so'n bietjie van een verskriklike gedachte, en toch, hierdie vader, soos die psalm dichter in psalm 139 sê, omsluit my van alle kante. Daar is nog nie een woord op my tong nie, of hy weet wat het gaan wees. Hy ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Hy is vir jou lief as 'n vader, met jou klein behoeftekies, jou groot vrese, jou bekommernisse, jou toekomsplanne. Dis ongelooflik, maar nou beteken het natuurlijk nie, en dis belangrik, dat ons enig iets vir die vader kan gee en ons verwag dat hy dit vir ons moet gee nie. Jesus leer ons in die parallelle gedeelte in Lukas 11, sê hy, wat er pa onder julle sal as sy seun vir hom een vis vra vir hom een slang gee, of as hy een eier vra vir hom een skerpioen gee. Die Here sê nie, hy gaan elke keer vir jou gee wat jy wil hê nie, maar hy gaan nie vir jou een slang of een skerpioen gee nie. Hy weet wat is goed vir jou en vir my, want hy ken ons.
Daar was een Zwitserse dominee, Walter Lüthi. Hy sê nie, en sy kinderdae het hulle gespeel in die straat saam met die bure se kinders. En so teen die middagtyd, as die mense nou van die werk af terugkom, dan een van die bure se kinders aan die straathoek bo toe gehardloop. Na so rukkie, dan skree hy, "Die vader kom, die vader kom." En dan het hy een gespat en weggekruip. Want jy sien, hulle het nie een goeie pa gehad nie. Hy was een slechte pa. Hy was een dronkaard. Hy het hulle verniel. En dit is God nie. Dit hoef ons nooit van God te dink nie. Inteendeel, hy is een vader na wie toe ons kan hardloop, op wie se skoot ons kan sit by wyse van spreke. En ek dink in ons tyd moet ons weer dink daaroor. Hierdie wêreld moet nie vaderloos word nie. Dit was een probleem in Jesus' tyd. Nie. Net so terloops, miskien moet ek het net met u deel. Daar was verskillende rabbi groepe gewees, rabbies met hulle groepe leerlinge. En hierdie rabbies het baie dinge oor gebed geleer. Daar was die Shema gebed geweest. Dit beteken om te hoor. Ons lees een paar plekke in die Bybel. Hoor Israel, die Here ons God is die enigste God. Dit moes jy 9:00 die oggend en 9:00 die aand of voor 9:00 die aand bid. Dan was daar die Shimune Esre gebed. Dit beteken die 18. Dis 18 baie mooie gebede wat jy ook 3 keer een dag moes bid. Dan sekere rabbies geleer, jy moet op sekere plekke bid, want op sekere heilige plekke is jou gebed meer werd. Daar was ook gebede wat sekere geleenthede voor speciaal was, met ander woorde, as daar een nieuwe maan was, of as hulle donder weer gehoor het, of as daar een goeie oes was. Hierdie ding is nie op sigself sleg nie, maar dit het een ritueel geword, een gewoonte. Ach, ek moet dit nou maar weer doen. En Jesus het dit kom verander. Ek lees in die Oud Testament blykbaar net 15 keer waarna die Here verwys word as vader, en dan nie as 'n aanspreekvorm nie, maar 245 keer in die Nuwe Testament. En 170 keer daarvan is dit oor Jesus se lippe as hy met sy vader praat. En nou kom Paulus en hy sê ook, ons kan hom vader noem. Abba. Dis die Arameese woord vir papi, as jy wil. Ek hoef nie 'n afspraak met hom te maak nie. Ek is 'n erfgenaam saam met hom. Ek hoef nie sy arm te draai nie. Ek kan nie. Hy ken my, hy is lief vir my. Hy verstaan my. En ek kan die dinge van my vader bring wat ek verstaan, maar ook die dinge waarmee ek sukkel, wat ek nie verstaan nie. Hy is ons vader, en hy wil ons vader wees. Hy wil almal sy vader wees, maar hy is nie, want almal erken hom nie as vader nie. Maar het is wonderlik om te weet, liewe vriende, dat hierdie vader laat sy son skyn en sy reën oor die goeies en die slegtes. Ek wil afsluit, die Duitse theoloog Helmut Thielicke het tydens die Tweede Wêreldoorlog, dan het hulle nou maar in een kerk gebid en dan na bomme geval, en as die kerk verwoes, dan moes hulle in 'n ander kerk hou. Soms moes hulle die eredienst kort knip en gaan skuiling, bomskuilings. En Thielicke het tydens een van sy preke dit gesê. Hy sê met hierdie troos dat die vader weet, ons vader, daarmee begin die ons vader gebed, want hy weet. Ons moet dit eers insien, voor ons begin bid. Hy sê selfs in die bomskuiling, voordat ons ten hemel roep om die bewaring van ons huis en lewe, en voordat ons die ontploffing van die huilende bomme probeer voorwees met 'n gebedskreet, Here help, selfs daar moet ons rustig sê, die Vader weet. Die Vader weet. Hy weet nou eenmaal wat vir jou goed is, met die oog op die lewe en die ewigheid. Of jy nou dakloos en beroof van alle menslike sekuriteit in hierdie nag moet uitstap, of jy alles opnuut sal ontvang, of jy sal lewe, of tot sy ewigheid opgeroep sal word. Die Vader weet, die Vader weet. Wees daarom heeltemal rustig, want uit hierdie rus, uit hierdie vrede, mag jy nou bid. Die Vader weet. Kan ek afsluit en sê, maar ons kan sê, omdat ons 'n familie is, ons Vader weet. Kom ons bid dit. Ons Vader, wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat die koninkryk kom. Laat die wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag en 'n week verder hê. Totsiens.
Thank you.